Husqvarna, get it right. Ek gesels vanoggend met Roan van Schalkwyk en hy is die besigheidsbestuurder vir Husqvarna en vir die Limpopo gebied. Roan, baie welkom by Grootplaas. Baie dankie. Dis regtig lekker om met jou te gesels. Vertel vir my, gee vir my 'n bietjie 'n oorsig van Husqvarna se produkreeks en ook watter kategorieë is tans die meeste in aanvraag. So Husqvarna het begin in 1689, so ons is al 'n redelike oue company. Ons het 'n redelike verskeidenheid van produkte, van kettingsae, brushcutters, waterpompe, tillers, so ietsie van alles. En veral in die light agricultural area wil ons ook begin inkom nou. Ek dink as ons kyk na, mens sê daar is nie kompetisie, maar daar is altyd 'n bietjie kompetisie, né? Verseker. Nou, wat maak Husqvarna julle produkte spesifiek anders en uniek as dit kom by mededingers, mense ook in die industrie? Wat is daai faktor, daai wow faktor? So ons spandeer baie geld op research and development. Ons produkte word in alle lande, baie lande getoets om seker te maak ons gee die beste produkte vir die kliënt. En ons werk ook hand in hand met die eindverbruiker om seker te maak hulle gee vir ons daai inligting om ons produkte nog beter te kan maak. Ek sal graag by jou wil weet, want ek weet ook hierdie het onlangs gebeur, hoe het die skuif na battery aangedrewe en omgewingsvriendelike toerusting Husqvarna se produkontwikkeling eintlik maar beïnvloed? So Husqvarna het 'n wêreldwyd het ons 'n groot dryf nou om meer sustainable te wees. En ook om ons carbon footprint te verminder. So daar's 'n groot dryf om oor te skuif van petrolprodukte af na batteryprodukte toe. Hoe vinnig het daai besluit plaasgevind? Sjoe, dit kom al 'n rukkie, maar Is dit? ja, dit kom al 'n rukkie, maar dit skuif in Europa nogals redelik vinnig. As ons praat hierso met iemand wat nou nuut is in boerdery. En die lekker ding van gesprekke soos hierdie is, julle is die kenners op die gebied. Watter toerusting of gereedskap van julle byvoorbeeld sal julle aanbeveel wat vir iemand wat nou wil begin en hulle wil op 'n goeie voet begin? So ons produkte, ons hele reeks is gekategoriseer in 3 verskillende kategorieë en dit is homeowner, landowner en kommersieel. So al ons homeowner produkte sal begin met 'n 1. So as ou miskien 'n kettingsaag, sal dit 'n 120 kettingsaag wees en dan 'n landowner sal 'n 3 wees en dan 'n kommersieel sal begin met 'n 5, soos 'n 578 BT wat 'n firefighter blower is. Om dit makliker te maak vir die ouens om te weet wat hulle moet kry. En as ons nou 'n bietjie in die toekoms inkyk, watter toekomstige vrystellings of tegnologie, goed wat vooruitgang wys, maak jou opgewonde eerstens, maar wat behoort julle kliënte opgewonde te maak? Verseker ons robotgrassnyers. Ons is redelik opgewonde oor dit. Ons het nou nuus wat op die mark is wat sonder boundary wires werk. Werk baie soos die trekkers met die RTK system. So jy sit 'n reference station op en jy map hom met jou foon, is soos om met 'n Xbox te speel, so dis lekker om dit in te sit. En dan daar's baie nuwe produkte in daai lyn wat uitkom. Baie dankie, Roan. Vreeslik dankie. Nou vir verdere inligting oor Husqvarna se produkte, besoek gerus hulle webblad by husqvarna.com/za. Husqvarna, get it right.